welkom terug. Nou ja, sien, dis Vrydag, so dit beteken die naweek se sport is op pad en daarvoor het jy iemand nodig wat sy sport ken. Ons ongelukkig net vir Arnold Geerts. Maar hier is hy nou. Goeiemôre Arnold. Ek wou net sê as jy daar is nie iemand hier wat sport ken nie, maar ek kan try. Ek kan probeer. Dis lekker om môre by ons te hê. Vertel ons 'n bietjie. Ek het gister moet ek bieg het. Ek het nie slaap geraak op die TV gister die middag vir so 15 minute terwyl die Tour de France aan was. Dis lekker om sulke mooi plekke te sien en ons. Hoe het jy aan die slaap geraak met daai een? Want skof 18 was 'n meneer, hoor. Ja, ek het seker maar net die hoogtepunte geslaap. Die Houtekam is een van die groot klimme van die Tour de France. Net om jou 'n idee te gee, hy klim so 15 km van onderaf tot heel bo by die skihuisbakke en hy eindig op by 1520 meter. So as dit ware kan jy sê, oor 14 km ry hulle amper van Kaapstad af tot by Johannesburg wat die hoogte bo Sespiel aan betref. Maar ek dink Denemarke se Jonas Vingegaard het nou eintlik een hand op daai Tour de France trofee. In die 11de skof, dit was op die Col de Granon, daar het hy die eerste groot slag geslaan en gister die tweede een. Die verdedigende kampioen Tadej Pogačar kon net nie bybly nie. En die manier wat die gaping gestrek het, maar Jumbo Visma se span was fantasties en ek sien aan die einde het Vingegaard behoorlik lof vir die man Wout van Aert toe geswaai want hy het soos 'n besetene gery. En jy doen nie daardie tipe van skof as jy nie 'n goeie span om jou het nie. En 'n paar dae gelede het hulle 'n verskriklike slegte dag gehad met 'n klomp ongelukke op die slag. En daarbey saam Pogačar se span het ook ongelukkig wat vir my fantasties was gister. Pogačar het in 'n draai effens wyd gegaan, bietjie op van die grys en van die sand gegly, op sy linkerbeen geval maar amper onmiddellik opgestaan en toe Vingegaard terugkyk, toe sien hy hy het geval en toe hou hy terug. Toe wag hy vir hom want dis wat gebeur op die Tour de France. Jy ry nie as iemand val en jy is besig om teen mekaar te jaag nie. Dit het mekaar die hand gegee. Ek dink dit was een van die oomblikke van sport van die jaar tot dusver. Ja, ja. Maar hier is nog baie goeie nuus en ek is so bly. Louis Mentjes, jou doring. Hy ry ongelooflik goed op die oomblik. Hy was 11de gister effens teruggesak, maar hy was baie lank daar of daaromtrent. Hy is nou op in die 6de plek algeheel en hy is net 7 sekondes, 8 sekondes agter Nairo Quintana van span Arkea. Net om jou idee te gee, Jonas Vingegaard dan na 71 uur, kom ons noem dit 72 uur se ry, is 3 minute en 26 sekondes voor Pogačar en Engeland se Geraint Thomas is 8 minute verder terug. Hy het 'n gaping van 3 minute. Mentjes, as iets met Quintana gebeur, wie weet top 5. Dis so moeilik. Hierdie volgende 2 dae is gelukkig redelik gemaklik, maar as hulle Sondag op die Champs-Élysées kom, dan sit alles verby. Dan ry hulle almal met hulle truie in en dis die laaste deel daarvan. Wat gebeur in cricket nie so vir die stadium aan nie? Ah, die Protea vroue sukkel op die oomblik ongelukkig. Sofia Dunkley het haar eerste 50-tal geslaan in T20s en Catherine Brandt se beste balsyfers vir 4 vir 15 was net te veel op die ou einde. Die 111 wat die SA vroue gemaak het was nie eers naaste by genoeg nie en Engeland wen die eerste van die T20 wedstryde met 'n behoorlike totaal in 15 met 5 beurte oor na 15 beurte, sommer eenvoudig. Tjom. En die mans? Hulle speel vandag later op Emirates Old Trafford in Manchester en ek sien Andre Nortje sê en ek haal hom hier aan, hulle gaan vir die wen en vir die kill. Dis wat hy gesê het. Ek haal hom aan, ek sê dit nie, ek sê nou ek is min in die boodskapper, maar hulle het behoorlik gedomineer vroeër in die week en daai 333 van hulle was hoogs indrukwekkend, 62 lopies op die ou einde en die Engelse weer het die Suid-Afrikaners perfek gepas. En die Engels het so bietjie soos Engelse rosie so bietjie flou gelyk aan die einde. Maar dit was tot by 40 grade op 'n stadium in Dinsdag se wedstryd. Nou die wedstryd begin vandag en die laaste keer toe die Proteas in aksie was op die internasionale verhoog was dit 2-0 teen India op die subkontinent. Hierdie keer dink ek ons het hulle. Miskien. Sondag is die laaste van die 3 wedstryde oor 50 beurte en dis op Headingley. Maar ek hoop jy's reg. Nee, ek's af. Hand op hart. Wade, vertel ons bietjie van Wade. Ooh, dis so lieflik. Ek is mal hieroor. Iemand het die storie geskryf. As iemand getel het, maak dit nou die saak nie maar Wade van die kerk het getel 1786 dae sedert hy laas in 'n eindstryd was van 'n 400 meter wedloop amper 5 jaar na daai sinnelose rugby speel waar hy sy knie seer gemaak het en uiteindelik is hy nou weer
in 'n finaal vir die 400 by die wêreldkampioenskappe in Eugene in Oregon en dit was indrukwekkend want hy die eerste 200 eergister ons tyd in 20.97 gehardloop. En toe is net so gemaklik die voet van die petrolpedaal afgehaal en net so. Dis mooi, dis 'n sekere Afrikaanse woord ingekruis. En baie gemaklik die eindstryd gemaak. So ek sien verskriklik uit daarna. Dis later vandag ons tyd en ek het goeie hoop daarvoor. Hier's een van daai waar jy as jy nou sou wou 'n geldjie opsit, kan jy miskien maar 'n geldjie opsit. Ek moet eerlik wees, ek neem elke dag die atletiek op hierdie stadium want dit gebeur so deur die middag. Ja. So dis die eerste ding wat ek doen as ek by die huis kom op hierdie stadium. So ek gaan kyk dit gegaan na wat was en het jy gekyk na sy wedloop? Ek het gekyk. En wat het jy gedink? Ek dink is baie goed. Ek weet nie of ons goue medalje gaan sien nie. Enige kleur medalje is goed genoeg vir my. Toch gaan die medaille wees en hy lyk goed en is goed om hom terug op vorm te sien. Maar miskien het ons ook nou nog nie alles gesien wat ons kan sien nie. Ek sien hy het ook gesê by die nuuskonferensie, hy kan voel dat hy nog nie heeltemal so skerp is as wat hy wil wees nie, want die wedloop was nog nie almal daar nie. Maar kom ons kyk, as jy 20.97 kan hardloop, so gemaklik op die twintjies kan trippel, geen kans. Ja, geen kans. Absoluut. Ons het so 30 sekondes om te gesels oor die Europese kampioenskap rugby. Ek weet dis min tyd want ek wil iets anders eers uitkom, maar kom ons gepraat oor die rugby. So dis die Europese kampioenskapsbeker en die Woudekamp Bulle en die Celsius Sharks, hulle speel tuis en die DHL Stormers, dis alles hier aan die einde van November en aan die begin van Desember. Die DHL Stormers gaan Frankryk toe. Sies tog, dit moet verskriklik wees. Die Bulle speel teen die Franse span Lyon hier op Loftus Versfeld oor die tweede naweek in Desember. En dan die Sharks is dieselfde naweek in aksie teen die Engelse klub Harlequins en dan die 3 weke daarna dan ruil hulle om, dan gaan hulle soontoe dan doen hulle presies dieselfde wedstryde oor die see. Ek kan nie wag nie. Dit gaan fantasties wees en jy weet ons het daarom die URC kampioene hier. Ons sê dit skiet goed. Net so. Warren Eva was hier by ons in die ateljee so rukkie terug om onderhoud te voer oor Food for Hope waarvoor hy geld insamel deur 'n poging wat hy gaan aanwend om op K2 te klim. Al die hulle sê die moeilikste berg om te klim, moeiliker as die Himalayas. Ja. En hy het vanmôre 20 minute oor 1 sentrale Afrika tyd het daar bo gekom, 'n Suid-Afrikaner. Dankie Vader. Dis die eerste 2 Suid-Afrikaners wat ooit bo kon wees op K2, die wêreld se tweede hoogste berg van alle tye. Daar is hy en ek moet jou sê, hulle praat daai Black Pyramid is klaarblyklik skrikwekkend. House Chimney is net so erg. Die mees tegniese berg van net omtrent hulle almal. En as jy mooi na hom gaan kyk, ek was gelukkig genoeg om die bekendstelling te doen, die seremonie meester werk by die bekendstelling. Ek was effens in die moeilikheid want die statistiek van daarof is ek het opgestaan en gesê hello everyone and welcome en net so te loop, julle weet dat die statistiek is 1 uit elke 4 klimmers wat so intoe gaan kom nie terug nie. Toe sê Robbie Cogerton, gee jy om, my ma sit hier. Ja, maar al twee Suid-Afrikaners is bo, maar wat jy net egter moet sê, dis net halfte van die joppie gedoen. Bo is een ding, af is 'n ander. En Ronald Messner, die grootste van almal, het altyd gesê, dis belangrik dat jy bo kom, maar dit is absoluut fataal dat jy afkom. En dis die grootste. So net so hulle is nou besig om af te kom. Hulle is nou besig om af te kom. Terwyl ons nou praat. Terwyl ons nou gesels. En intedeel dit sal hulle so 11 na 12 ure vat om onder te kom en dis een one shot, al die pad tot onder. Maar hier is die groot ding, nog net 300. Intedeel ek dink hulle is 380 en 381 klimmers was nog bo op K2. By Everest meer as 6000 en ek dink dit sit dit mooi vir jou in verband in hoe dit werklik lyk. Maar fantasties. Boys, well done. Dit wil gedoen word. Ek is ongelooflik trots. En hulle het geklim in 100 km per uur winde teen daai steiltes uit. En net so toe loop, dit vat 100 km se stap in om by basecamp te kom voordat jy kan begin klim. Baie geluk aan Eva en span en baie geluk aan Food for Hope wat hopelik daarin fondse ingesamel het vir 'n baie baie goeie projek. Ja. Baie dankie Arnold.